Wanneer Jesus versoek word deur Satan, dan sê hy vir Satan: "'n Mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat uit die mond van God uitkom." Psalm 19 sê vir ons wat beteken dit om God se woord ons eie te maak en dit te glo. In die heel eerste plek sê hy vir ons in Psalm 19, die woord van God is die waarheid en dit is perfek. Die Hebreëse woord sê dis perfek. In die tweede plek veroorsaak die woord laat ons onsself bekeer. Ons kom na die Here toe en ons keer terug na wat ons veronderstel is om te wees deur die woord. Die woord bou ons ook op, ons gees, en dit ondersteun ons en maak ons standvastig. Die woord van God maak ons wys. Psalm 19 sê verder dan ook, die woord van God is reg. Daar is so baie dinge wat praat, so baie inligting, so baie opinies. Die woord van God is reg. Die woord van God gee vir ons vreugde. En dan sê hy ook in 19, hy sê, die woord van God maak ons leeg. Die Hebreëse woord bar, wat beteken hy maak ons skoon, hy brand ons sommer skoon. Dit verlig ons oë, dit gee vir ons openbaring. Dit maak ons rein. En partykeer sondige ou nie, jy's in 'n gesprek waar mense sleg praat of lelike grappies vertel of iemand beskinder, jy voel sommer vuil en jy staan op en jy loop, jy voel vuil. Die woord van God reinig jou. Wanneer jy gaan sit en lees, dan voel jy sommer klaar beter. En dan wat doen die woord verder? Dit verander nie. Dis ewig. Psalm 19 sê ook, die woord is die waarheid. Jy sal die waarheid ken, staan op 'n ander plek en die waarheid sal jou vrymaak. Die woord regverdig jou. Dit bring jou in die regte verhouding met God die Vader. Hoekom? Want geloof is uit die gehoor en gehoor uit die woord van God. So met ander woorde, geloof skep. Die woord skep geloof in ons lewens. En dan leer die woord ons ook, nê. Nee. Laastens, Psalm 19 sê, jy kry 'n beloning wanneer jy die woord van God jou eie maak. Jesus het gesê, die woorde wat ek tot julle spreek is gees en lewe. In Johannes 6 kom hy sê, ek is die brood wat uit die hemel uit neergedaal, en wie van my eet sal nooit honger kry nie. Maar dan kom die belofte, hy sê, wie my woorde eet, want onthou nou, in die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God en die woord het vlees geword en onder ons kom woon. Wie sy woorde eet, glo, sy eie maak. Hy sê, die woorde wat ek tot julle spreek, is ewige lewe.